Toeskrywingsfoute ontstaan wanneer individue die oorsake van gedrag verkeerd beoordeel. Hierdie foute kan lei tot misverstande en wanbeoordelings. Fundamentele attribusiefout, oorskatting van interne faktore en onderskatting van eksterne invloede op ander se gedrag. Selfdienende vooroordeel, die toeskrywing van suksesse aan persoonlike faktore en mislukkings aan eksterne faktore. Akteer-waarnemer vooroordeel, om jou eie gedrag met situasionele faktore te verduidelik terwyl ander se gedrag aan persoonlike eienskappe toegeskryf word. Valse konsensus-effek, aanvaar dat ander soortgelyke oortuigings en gedrag deel. Regverdige wêreldhipotese, die oortuiging dat mense kry wat hulle verdien. Agternabeskouing vooroordeel, om gebeure in die verlede as meer voorspelbaar te beskou as wat hulle werklik was. Bewustheid van toeskrywingsfoute kan lei tot billiker assesserings van mense se optrede. Die vermindering van hierdie vooroordele bevorder beter verhoudings en besluitneming.